Goedemorgen. En dit lijkt voor mij ontsikkel met ons YouTube kanaal. So hoop, jullie is allemaal ingeskakel op Facebook. Ek wil volgend vir julle sê, genade, barmhartigheid en vrede van God, ons Skepper en Onderhouer, van Jesus Christus, ons Verlosser, en van die Heilige Gees, die Trooster. Baie welkom hier bij ons eerste levende uitzending vanaf Sonstraal gemeente hier in Durbanville. Die ruimte waarin ons vanochtend bij elkaar is, is die voorportaal van Sonstraalse kerkgebouw. Dit is typische ruimte waar ons sonnaochtende voor en na eredienste saam kuier. Saam koffie drink, saam stories vertel, saam lach, saam dalk ons hartse stories met elkaar deel. Dit is een typische ruimte waar die gemeenschap bij elkaar komt. So, daarom is het ook symbolisch dat ons in hierdie ruimte bij elkaar komt. En ons wil jou innooi om vanochtend deel te wees van die ruimte waar mensen elkaar ontmoet. Vandaag niet fysisch in contact met elkaar, maar toch in contact met elkaar via die sociale media. En daar waar jullie bij elkaar is, samen met die mensen rondom jullie. Een baie hartelijke welkom aan elkeen van jullie. Ek kan my indink dat daar een hele klompie Sonstraal lidmate is wat inskakel, maar daar ook een klompie mense is van elders, in andere gemeentes, vanaf andere plekke, dalk reg oor die wereld, wat vanoggend ingeskakel is om na hierdie dienst te luister. Hartelike welkom aan julle. Misschien is daar ook iemand wat so 'n bietjie rondgeblaai het op die internet en ergens op ons afgekom het, sommer so toevallig. En baie welkom ook aan julle. As jullie niet omgeen, nie sommer daar op die Facebookbladse comment blokkie daaronder, like net, sê vir ons, jy is hier, misschien is jy op een interessante plek, sê vir ons waar vandaan jy ingeskakel is, en so dat ons so kan weet van jou, en waar jy jouself bevind. By Sonstraal, vriende, is allemaal welkom. Hier leer ons om soos Jesus te leef. Men het ons geweet hoe hierdie roepingstelling wat ons as kerkraad so'n paar maanden geleden neergepen het, vir ons radikaal sou uitdaag in die tyd waarin ons vandag leef. Spesifiek natuurlijk met die inbreek van die coronavirus in ons wereld, in ons land, in ons omgeving, in ons huise. So, dit geeft voor ons natuurlijk genoeg om oor te dink, oor kerkwees in een tyd soos hierdie. Daar het ons ook voor onszelf drie manieren gevind oor hoe ons hier die roepingstelling toch kan uitleef. En hierdie drie manieren begin elke keer met een G. So, kom eens kijken of ons dit van toepassing kan maken om ons te helpen om hierdie roepingstelling te kan uitleef. Die eerste G staan voor genade, wat betekent ons leef uit Godse goedheid en uit Godse genade. Die tweede G staan voor gasvrijheid. Ons is die ontvangers van Godse verwelkoming. Hij heeft ons ingenooi in sy ruimte, in sy teenwoordigheid. Hij heeft ons syne gemaakt, ons behoort aan hom. En daarom is ons ook gasvrij teenoor allemaal wat ons paaie kruis. Daarom is gasvrijheid ook voor ons een manier waarop ons met elkaar wil connect door hierdie middel van die sociale media. Die derde G as been waardeur ons roepingstelling wil uitleef, is die dat ons gestuur is. Natuurlijk leef ons niet voor onszelf nie. En in hierdie tyd waarin ons so geconfronteerd is met die virus, besef ons wat het betekent om juist vir ander om te gee meer als voor onszelf. Ons besef dat het een manier is om Godse genade te belichaam op die manier waarop ons met ons lichame in hierdie tyd en in hierdie situasie van die coronavirus leef. So, genade, gasvrijheid en gestuur wees, is die manier waarop ons uitgedaag is om kerk te wees. Daarom is ons gemeente se leuse, leef om te dien. Hoe uitgedaag is ons nie in hierdie tyd om te leef, om te dien nie. Vandaag is ook die vierde Sondag in Lijdenstijd. Nou, als gemeente het ons in Lijdenstijd als het thema gekies, leef in jou lyf. Nou, dit is een uitdaging om in hierdie tyd in jou lyf, met jou lichaam te leef. Ek dink, meer as ooit in my lewe is ek vreselik bewus van waarin ek raak, hoeveel keer ek my hande was,
hoe ek nies en hoe ek hoes en hoe ek in die teenwoordigheid van ander mense is. Maar wonderbaarlik dat leef in jou lyf een manier is waarop ons toch die evangelie beliggaam, waarop ons met die evangelie leef en waarop ons die evangelie uitdra. Natuurlijk as ons by mekaar is in ons huise, met die klomp lywe in een huis of in een vertrek, het dit ook natuurlijk sy ander uitdagings. So kom ons dink in hierdie tyd, hoe om lyflik met ons lywe, met ons lichame te leef as gelowiges in die tyd van een virus wat ons kom aanval. Die kers hierachter is reeds aangesteek. En so in die begin van hierdie gesprek en hierdie ontmoeting, wil ek vraag dat ons net een paar oomblikke sal stil raak. Fokus op die brandende kers en sien dit as die lig van die evangelie, die goeie nuus, wat in hierdie waarschijnlijk donker tyd in die wereldse geschiedenis kom skyn, wat vir ons hoop bring, wat vir ons een boodskap bring, wat ons moet hoor. En terwyl ons so vir 'n paar oomblik stil is, kom ons dink aan 'n klompie mense wat in besonder geraak is in hierdie tyd deur die virus. Kom ons dink aan mense wat reg oor die wêreld siek is. Kom ons dink aan geliefdes of mense wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Kom ons dink aan mense wat heel moontlik as gevolg van die ekonomie wat deur die bodem geval het, hulle werke verloor of dalk nie hulle salarisse vir 'n tydperk kan ontvang nie. Kom ons dink aan die mense wat in besonder kwetsbaar is in hierdie tyd. So dink ons aan ons ouer wordende mense. In Suid-Afrika dink ons ook in besonder aan mense wat TB het, wat HIV en vigs het. Die syfers is astronomies, die grootste in die wêreld. Mense wat so kwetsbaar is, wat so vatbaar is vir hierdie virus. Kom ons dink aan ons regering, maar ook regerings reg oor die wêreld, wat moet maatreëls in plek kry vir die hantering en die bestuur van hierdie virus. Kom ons dink vanoggend in besonder aan soveel mense in die gesondheidssektor wat daar buite is, tussen mense wat opdaag om getoets te word, wat opgeneem word in hospitale. Mense wat hulle self oor 'n mik werk in die mediese bedryf. Ons dink aan die dokters, ons dink aan spesialiste, ons dink aan die navorsers wat moet werk aan 'n inentingsstof. Kom ons dink aan verpleegers en verpleegsters. Kom ons dink aan vrywillige werkers wat opdaag om mense wat geaffekteer is op 'n manier te help in die gesondheidssektor. So terwyl ons nou so stil is, gaan ek vra dat ons die voting gaan saam doen en daarvoor gaan ek vra dat jy dood eenvoudig sal stil wees, miskien jou oë sal toemaak en net sal luister na die volgende. Wag in stilte op die Here. Die Here is naby. Net by God vind ek rus. Van hom kom my redding. Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek vas en stewig staan. Wees stil voor die Here, al wat leef. Net by God vind ek rus, want op hom vertrou ek. Amen. Vriende, ons gaan vanoggend saam lees uit die woord van die Here. So as jy julle Bybels wil oopmaak, nader bring en gaan ons saam lees uit Matteus hoofstuk 6. Matteus 6 vanaf vers 25 tot 34. Matteus 6 vers 25 tot 34. Voordat ons daar het saam lees, kom ons raak stil en dan bid ons saam. Here, as ons nou die woord voor ons oop het, weet ons dat U by ons is, deur U woord en deur die Gees wat met ons wil praat. Here, ons weet dat ons in 'n wêreld leef wat bekommerd is. 'N wêreld wat in paniek is. 'N wêreld wat nie weet wat môre en oormôre gaan gebeur nie. Daarom is ons vanoggend
as gelowiges, as die kerk oor die hele wereld saam, om u naam aan te roep, om u aangezicht te soek, en om te luister na u stem. Kom Here, en wees ons genadig. Amen. So kom ons lees dan nou uit Matteus 6 vers 25. Jesus is aan die woord as hy sê, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle lichaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en je lichaam as klere nie? Kyk na die wilde voels, hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur hom of haar te bekommer, hulle lewe met een enkele uur te verleng? En wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beijver julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Ons lees tot sover uit die woord van die Here. Dit is ongetwijfeld so, vriende, dat die koms van die coronavirus die landskap in ons wêreld, in ons land, in ons eie lewens ongekend verander het. Mense kon sê dat soos die groot wêreldoorloë van die vorige eeuwe, dieselfde met ons gebeur het in hierdie tyd, dat ons as het ware tot 'n stilstand geroep is. Baie is al gesê oor hierdie virus, oor waar dit vandaan kom, oor hoe dit werk, oor hoe dit muteer, oor hoe dit versprei word, oor hoe ons dit moet keer, wat baie belangrik is. Vanoggend gaan ons 'n stapje verder neem en gaan ons vra, hoe reageer ons as kerk? Wat is ons as kerk se unieke benadering tot hierdie groot pandemie wat ons en die wêreld waarin ons leef getref het? Ons het allemaal gehoor wat die maatreëls is wat ons president en mense reg oor die wêreld aangekondig het. Dit is so belangrik om te weet dat ons daardie dinge moet onderhou, dat ons dit moet doen, dat ons ons hande moet was, want die oppervlaktes waar ons raak is moontlik besmet. Dat ons nie in ons gesigte moet vat nie, want daardie kieme kruip oralste weg, daai virus, en dit kom op plekke in ons liggame in, deur ons monde en ons oë en deur ons neuse. Het is belangrijk dat ons afstand van mekaar moet hou. Dit is net een paar voorbeelde van dinge wat ons moet doen en dat ons toch nie daar buiten rond moet beweeg en maak asof dit ons nie kan tref nie. As gelowig is, moet ons uiters verantwoordelik wees in hierdie tyd wat ons weet hierdie virus so hoogs aansteeklik is. Ons is ook as gelowiges geroep om te bid, om die Here te smeek dat hy by ons is en dat hy ons sal lei en dat hy vir ons wysheid sal gee oor hoe om hierdie pandemie te bestuur. Ons teksgedeelte wat ons vanoggend saam gelees het, help ons om twee dinge raak te sien wat Jesus vir ons sou kon leer.
Nou, ek wil vanoggend die beeld gebruik van 'n skildery om iets te verstaan van dit wat Jesus vir ons in hierdie gedeelte wil leer. 'N goeie skildery het typies 'n voorgrond, die dinge wat jy onmiddellik raak sien in 'n skildery, dit wat jy oog onmiddellik opval. Dit is dit wat jy nie kan mis in 'n skildery nie. Maar dan is daar ook die plekke waarheen jou oog gelei word in 'n skildery, die agtergrond. Dit wat jy dalk nie eers raak sien nie, maar nadat jy 'n paar oomblikke na die skildery gekyk het, dan val die agtergrond jou op en sien jy dit ook raak. Iemand het gesê die lewe is ook so. Die lewe is soos 'n skildery met 'n klomp goed wat op die voorgrond is. Daardie dinge wat jy onmiddellik sien, daai dinge wat soos die Engelse sê in your face is, wat ons nie kan miskyk nie. Dit waarop ons natuurliker gewys in die lewe gefokus is. Dis die dinge wat nou gebeur. Dis die dinge wat nou in die nuus is. Dis die dinge wat ons nou rondom ons en in onsself beleef en raak sien en gewaar. Maar so is daar ook die agtergrond in die lewe. Daardie onsigbare dinge, as jy wil, die geestelike dimensie van die lewe. Daardie dimensie wat dit wat ons kan sien, die voorgrond, oorskadu. Dit wat dit omhels. Dit wat groter en bo oor alles is, wat ons kan sien. Nou, dit is belangrik om te verstaan van 'n skildery, en ons allemaal weet het, dat die agtergrond en die voorgrond nie van mekaar geskei kan word nie. Dit is nie dinge wat uit mekaar gehaal kan word nie. Nee, die agtergrond is belangrik vir die voorgrond. En die voorgrond staan afgeëts teen die agtergrond waarin die skilder dit geverf of geskilder het. Dit is baie belangrik dat die Bybel ook nie hierdie dinge van mekaar losmaak nie. Die Bybel maak nie die sogenaamde heilige van die sekulêre los nie. Die Bybel tref nie 'n onderskeid tussen geestelike en die fisiese aspekte van die lewe nie. Jesus het dit vir ons kom wys. Hy is die vlees geworde woord. Hy het die skeiding oorbrug. Hy het die twee een gemaak as dit ooit van mekaar geskei sou wees. Ja, die voorgrond en die agtergrond is deel van dieselfde skildery. Dis deel van dieselfde lewe waarin ons deel het. Die probleem wat Jesus hier uitwys, is dat ons al te dikwels net gefokus is op die voorgrond, op die hier en die nou, op die dinge wat ons aandag trek. Soveel so dat ons visie op die agtergrond verloor. So die vraag vanoggend vir jou en vir my, in hierdie skildery van die lewe is, wat is die voorgrond in die wêreld waarin ons vandag lewe? Dink nie julle sal met my stry dat die koronavirus absoluut op die voorgrond is in alles waaroor ons dink en waaroor ons praat en waaroor ons bekommerd is nie. Dit is inderdaad in die voorgrond. Ons hou die televisie en die rekenaarskerms dop om te sien wat is die volgende statistieke. Wat is die vreesaanjaande verslae wat wêreldwyd uitgereik word rondom die aanslag van hierdie virus en die bestaan daarvan op ons lewens? Dit is die voorgrond. Dit is ons realiteite, vandag, hier en nou. Maar dit is net dit. Dit is net die voorgrond. Dit is net die hier en nou realiteit. Ek wil vra dat jy daarop, as jy op Facebook is, sommer net 'n kommentaar lewer oor wat is die realiteite in jou lewe nou? Hoe tref hierdie koronavirus vir jou nou? In jou lewe, in jou gesin, in jou huishouding, in jou verhouding, in jou werk, in die wêreld waarin ons leef. Maak net 'n aantekening daar op Facebook. Sê vir ons, hoe tref die koronavirus jou? Wat is die voorgrond prentjie in jou lewe nou? Soos wat jy hier vanoggend saam met ons is. Maar ek wil hê ons moet vanoggend ook hoor dat Jesus in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het vir ons help om die agtergrond raak te sien. Ja, daar is 'n agtergrond. Bo en groter en agter al hierdie dinge wat ons op die voorgrond sien, staan God se trou vas. Is daar 'n God wat genadig is?
En het is hierdie achtergrond wat voor ons perspectief moet gee, voor dit wat ons in die hier en die nou, in die voorgrond sien en beleef. En dit is wat Jesus in hierdie tekstgedeelte doen. Hy skilder vir ons eindelijk beide, die voorgrond en die achtergrond. Hy maak nie asof die voorgrond minder belangrijk is, of asof dit nie bestaan nie. Maar hy wil hê, ons moet weet, dat hierdie voorgrond afgeskets is, teen een achtergrond. Dat hierdie voorgrond hierdie enigste prentjie is, waarin ons moet vastkyk nie. Ons moet sien, daar is een achtergrond van Godse liefde, sy beskerming, sy genade, sy barmhartigheid, sy trouw. En as ons hierdie achtergrond sien, dan denk ek, daar binnen wil Jesus vir ons twee dinge in hierdie tekstgedeelte leer. Die een ding wat hy vir ons wil leer, is iets wat ons moet ophou doen. En die ander ding wat hy vir ons wil leer, is iets wat ons moet begin doen. Wat hy wil hê ons moet ophou doen in die tekstgedeelte, is dat hy vir ons sê, ons moet ophou om bekommerd te wees. Wat hy wil hê ons moet begin doen, is dat ons moet begin soek na die koninkryk van God en na die wil van God. Kom ons kyk vir 'n oomblik na albei. Moet julle nie bekommer nie. In een geval ons dat die eerste keer daar in vers 25 misgelees het, wil Jesus ons weer daaraan herinner, as hy dit net een paar verse vir 'n tweede keer in vers 31 beklemtoon, moet julle nie bekommer nie, en dan, asof dit nie genoeg is, sê hy dit 'n derde keer, vers 34, moenie bekommerd wees nie. Het is belangrijk dat ons nog een woordjie moet raak lees, wat daar nabij aan moenie bekommerd wees nie, staan. Dit is die woordjie daarom, of dus. Wat beteken hierdie woordjie daarom of dus? Dit sê vir ons, daar moet een baie goeie rede wees, waarom ons nie bekommerd moet wees nie. Daar is een baie troostvolle versekering in hierdie woordjies, wat ons help om te besef dat hierdie vrede nie iets is wat ek en jy self moet optoer nie, of wat ons self ergens moet soek in onszelf nie. Nee, hierdie vrede word gegee. Hierdie vrede is een geskenk. Dit is iets wat groter is as ons bekommernisse. Dit is iets wat veel groter is as die vrese waarmee ons dalk nou in ons harte leef. As gelowiges moet ons weet, daar is vir ons altyd het daarom. Maar wat is hierdie daarom? Waarom moet ons nie bekommerd wees nie? Wat is die rede, wat is die groot rede dat ons mag leef met ware vrede? Die antwoord is eenvoudig en Jesus gee dit hier in hierdie tekstgedeelte baie duidelik vir ons. Die antwoord daarop is God self. God wat 'n ouer is, 'n liefdevolle ouer, 'n pa en 'n ma is, wat vir ons sorg. Om die waarde te sê, dit is die vertrekpunt van die ganse bergrede. Die bergrede vertel vir ons van 'n hemelse ouer, 'n hemelse vader en 'n hemelse moeder, wat sy en haar kinders lief het en vir ons sorg. Jesus begin in die bergrede deur te sê, God is die een wat ons sien. Hy sien ook alles wat verborgen is. Alles wat weggesteek is vir die wêreld, wat ons dink ons kan wegsteek, selfs vir onsself. Dit sien God. En het die enkie aan verder in Matteus 6 in die bergrede, dan leer Jesus ons om te bid. En wil hy vir ons sê, God is soos die ouer wat ons ook hoor. Hy is die een wat ons gebede hoor. En dan gaan hy in hierdie gedeelte verder, wat sê, ja, hy is die God, wat ook vir ons sorg, wat ons voorsien van dit wat ons nodig het. Ja, God is die een wat sien, hy is die een wat hoor, en hy is die een wat sorg en voorsien. Daarom is het nie vreemd nie, dat as Paulus sy brief aan die gemeente stuur, dan sê hy vir hulle oorals, en ek haal die een aan wat hy vir die gemeente in Filippense sê, waar hy sê, jy moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking aan God bekend. En die vrede van God sal oor julle harte die wag hou
in Christus Jesus. Petrus sê ook op een plek, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Sien julle, dit is die agtergrond vir ons lewe. Ons het 'n hemelse Vader, 'n hemelse Moeder, 'n hemelse Ouer wat vir ons sorg. In vers 25, die eerste vers wat ons gelees het, wys Jesus vir ons op die probleem. En ons het dit vroeër ook genoem, die probleem wat Jesus opwys, is dat ons te dikwels gefokus is op die voorgrond. En dit laat ons amper angstig raak oor dit wat met ons gebeur, oor dit wat ons nodig het, oor dit wat ons moet kry, oor dit wat ons moet reg kry, oor dit wat vir ons gegee moet word. Sien julle, dit raak 'n lys van selfsugtige eie belange wat ons op die hart dra. En dan, wat doen Jesus? Net in die volgende vers 26, dan wys hy vir ons die voëls in die lug. Hy wys vir ons die lelies in die veld. Hulle wat versorg is, hulle wat pragtig aangetrek is. Ja, wie sorg vir hulle? Wie maak hulle mooi? Dit is hierdie God, hierdie versorgende God, wat ook vir hulle voorsien. Hoe sal God dan die wilde voëls of ja, die wilde voëls in die lug en die lelies in die veld so goed versorg en met soveel pracht beklee en dan nie eers vir sy eie kinders sorg nie? Is ons dan nie meer werd as die voëls en die lelies nie? Natuurlik. Natuurlik, en daarom is God se sorg vir ons so belangrik om aan vas te hou. Dit is die agtergrond. Dit is die agtergrond waarin Jesus ons wil herinner. In tye van die voorgrond van angs en paniek en pandemie en bekommernis. Sien vanoggend hierdie agtergrond raak. Wie is hierdie God? In die tyd van lydenstyd moet ons onthou, hy is die God van Goeie Vrydag, maar hy is ook die God van Paasondag. Hy is die God wat by ons is as die markte op die aandelebeurs goed presteer, maar ook wanneer dit deur die bodems val. Hy is die God in die lig van die lewe, wanneer dit met ons goed gaan, maar hy is ook die God wat by ons is in die donkerte van siekte en dood en pandemie. Miskien wonder jy vanoggend, waar in dit alles is God? Waar moet ek hom raak sien? Hy is, sê Jesus vir ons in hierdie gedeelte, hy is by ons, in goeie en ook in slegte tye. Sy trou staan vas, al lyk die voorgrond soos drijfsand, staan sy trou rots vas. Daarom, geliefdes, mag die Here vir ons geloofsoë gee, om hierdie agtergrond van sy trou raak te sien. Wees die God wat vrede gee in tye van bekommernis. Kom ons luister vanoggend weer na die woorde van die 12 artikels, die apostoliese geloofsbelydenis. En kom ons word so herinner aan wie die God is wat teen die agtergrond staan van hierdie skildery van die lewe. Ek glo in God, die Vader, die Moeder, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees, en ek glo aan 'n ewige lewe. Ja, dit is die agtergrond
van ons leven en ons geloof. Die vraag vanoggend is, waarop focus ons? Focus ons op die voorgrond of op die achtergrond? Dit is wat ons moet ophou doen, sê Jesus. Ons moet ophou bekommer, om onszelf te bekommer teen hierdie achtergrond. Maar onthou julle, ek het gesê, daar is ook een tweede ding waarna ek vlugtig wil verwijs. En dit is dat Jesus vir ons sê, dat ons ook iets moet begin doen. En dit wat ons moet begin doen, wat Jesus van ons vra, is dat ons moet begin soek na sy koninkryk en na sy wil. Die vraag is nogal vanoggend, waarna soek ons? Want Jesus sê daar in vers 32, julle soek na goed waaroor ongelowiges begaan is. Sien julle bekommernisse, verklap julle prioriteite. Net in die tekstgedeelte of twee voor die een wat ons gelees het, sê Jesus, waar jou skat is, wys waar jou hart ook is. Die vraag is, waarop hoop ons? Waarin belê ons? Waar vind ons ons skatte? Wat is vir ons ons werklike skatte? Dit is die dinge wat ons lewens beheer. So, wat doen Jesus weer eens? Hy wys ons op die agtergrond. Hy wys ons na dit waarna ons maar kan streef. Dis asof hy sê, as jy na iets wil soek, as jy na iets wil strewe, strewe hierna. Soek allereers na die wil van God en na die koninkryk van God. Die vraag natuurlijk is, wat betekent dit? Dit gaan oor die dinge wat Godse koninkryk sigbaar maak. Dit gaan oor hemelse dinge op aarde. In vers 20, wat ons nog nie saam gelees het, sê Jesus ook vir sy disciples, maak vir julle skatte in die hemel by mekaar. Dit betekent nie, ons moet vlug uit hierdie wereld, asof niks in hierdie wereld belangrijk is. Nee, hy sê, focus op die hemelse dinge hier en nou. Sien raak dat die strale van Godse heerlijkheid uit die toekoms uit inskyn in hierdie wereld. Ja, dit staan teenoor al daar die selfsugtige dinge wat ons net vir ons self wil hê. Ons eie belange, ons eie sorge. Dit gaan hier oor koninkryksbelange wat veel groter is as my belange. Dit gaan oor belange soos ander se behoeftes. Daarom sê Jesus, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Leer Jesus ons om die tweede myl saam met ander te stap. Om die ander wang te draai. Om te gee en te gee en te gee totdat het seer maak. Dit is die koninkryksbelange. So word Godse koninkryk sigbaar in en deur ons. Om Godse koninkryk te soek, is daarom om vast te hou aan die hoop van Godse heerlijkheid, wat in ons wereld inskyn en in ons wereld kom inbreek het. Ons het 'n voorsmaak daarvan alreeds beleef. Hierdie heerlijkheid wat op ons wag, is nou reeds by ons. Ons beleef dit, ons sien dit, ons ervaar dit. En dit spoor ons aan, om elkeen nou en hier, in ons wereld, ook ons deel te doen om Christus se liefde, sy radikale liefde, uit te leef. Dit is hoe die Gees van God die kerk van die begin af geïnspireer het, gelei het en gestuur het. Dit is kerke wat deur alle eeue, vir alle tye van nood, uitgespring het om mense te help, om armes te help met dit wat hulle nodig het. Om uit te reik na siekes, om te sorg vir almal wat in nood is. Gelowiges bring verandering. Gelowiges wys die tekens van hoop en die heerlikheid van God wat wag. Ons hoor dat daar in China en in Italië en ander plekke van die wêreld, dat dit die kerke is wat uitgaan om vir mense maskers te gee, om vir mense kos te gee, om die siekes te versorg, om ten koste van hulle self hard te werk ter wille van ander se belange. Hoekom? Hoekom doen mense dit? Hoekom doen gelowiges dit? Omdat hulle die agtergrond sien. Omdat hulle nie vasval in die voorgrond van die skildery van die lewe nie. Die vraag vanoggend vir ons is,
Hoe lyk die volgende paar weke en maande in Suid-Afrika en hier in ons omgeving en in ons huise? Ons weet nie. Verseker sal dit nie wees om net vir onsself toiletpapier op te gaar nie, maar hopelik meer daaroor om ander se belange op die hart te dra. Ek wil weer vir jou vra dat daar in die kommentaar hokkie daar op Facebook, wil jy nie iets skryf van hoe jy dink jy in die komende tyd kan help nie, hoe jy iets kan doen om 'n verskil te maak in die nood van die wêreld nie. Al beteken dit net om te sê, ek gaan nie my kleinkinders na my ouers toe vat wat bejaard is nie, sodat hulle gevrywaar kan word daarvan om aangesteek te word deur die virus. Maak 'n nota daar op Facebook om te sê, wat gaan jy doen? Wat is jou aandeel? Hoe gaan jy hoop in hierdie tyd vestig? Geliefde, dit is nooit tevore nie vir ons belangrik om in hierdie tyd saam te werk, om alles in ons vermoë te doen, om te keer dat hierdie virus sal versprei. Want sien, ons hospitale kan nie soveel pasiënte akkommodeer nie. Daar is nie plek vir mense wat met die erge longsteking in hospitale versorg kan word nie. Daarom moet ons die proses verlangsaam. Al weet ons, die meeste van ons sal dit kry. Wil ons hulle beskerm wat broos is? Wil ons hulle beskerm wat so vatbaar is? Wil ons die mediese personeel help om op 'n meer haalbare manier hierdie noodsituasie in hospitale hanteer. Kom ons reik uit na hulle wat salarisse verloor, hulle wat werksverliese ly. Kom ons reik uit na ons kinders by ons huise. Kom ons maak dit vir hulle gerieflik en maklik. Want dit gaan maar swaar as 'n kind gehok is. So wees kreatief en soek na maniere hoe jy daar in die huise dit vir mekaar heerlik kan maak, terwyl jy weet jy nie daar buite moet gaan rondloop nie. Ek wil afsluit met die storie van Thomas Chisholm. Thomas Chisholm het in die middel 1800s geleef en hy het van kleins af geleef met siekte wat sy lewe geïnhibeer het, wat gemaak het dat hy nie veel kon doen nie. Maar Thomas was baie lief vir die digkuns en so het hy op 'n dag 'n gedig geskryf oor God se trou. En daardie gedig word vandag in die meeste kerke reg oor die wêreld as een van die mees geliefde kerkliedere gesing. Dit staan bekend as Great is thy faithfulness. Gaan soek dit so 'n bietjie op die sosiale netwerke en luister daarna. Dit vertel van 'n storie wat in midde van die voorgrond van siekte en swaar kry en lyding en inperking God getrou is. Mag ons ook vashou aan God se trou, want dit staan vas. Mag ons teen hierdie agtergrond anders in die voorgrond leef. Ek wil vir julle 'n gedig lees wat iemand in hierdie tyd geskryf het. Dit is 'n priester wat die gedig geskryf het en ek wil hê ons moet daarmee afsluit. Luister gerus daarna. Yes, there is fear. Yes, there is isolation. Yes, there is panic buying. Yes, there is sickness. Yes, there is even death. But they say that in Wuhan, after so many years of noise, you can hear the birds again. They say that after just a few weeks of quiet, the sky is no longer thick with fumes, but blue and grey and clear. They say that in the streets of Assisi, people are singing to each other across the empty squares, keeping their windows open so that those who are alone may hear the sounds of family around them. They say that a hotel in the west of Ireland is offering free meals and delivery to the housebound. Today, a young woman I know is busy spreading flyers with her number through the neighborhood so that the elders may have someone to call on. Today, churches, synagogues, mosques,
and temples are preparing to welcome and shelter the homeless, the sick, the weary. All over the world, people are slowing down and reflecting. All over the world, people are looking at their neighbors in a new way. All over the world, people are waking up to a new reality, to how big we really are, to how little control we really have, to what really matters, to love. So we pray and we remember that yes, there is fear, but there does not have to be hate. Yes, there is isolation, but there does not have to be loneliness. Yes, there is panic buying, but there does not have to be meanness. Yes, there is sickness, but there does not have to be disease of the soul. Yes, there is even death, but there can always be a rebirth of love. Wake to the choices you make as to how to live now, today. Breathe. Listen behind the factory noises of your panic. The birds are singing again. The sky is clearing. Spring is coming, and we are always encompassed by love. Open the windows of your soul, and though you may not be able to touch across the empty square, sing. Amen. Kom ons sluit ons oë, dan bid ons saam. Here, ons bid dat U vir ons in hierdie tyd die kalmte sal gee van die lig van die agtergrond wat oor ons skyn. Maak ons draers van hoop in die manier waarop ons leef in verantwoordelikheid, dat ons as gelowiges doen wat ons moet doen. Ons bid vir 'n wêreld wat swaar kry. Ons bid vir 'n wêreld wat gebuk gaan rondom mense wat siek word, rondom mense wat sterf. Ons dink in besonder aan hulle wat broos is, ook in ons land. Die ouer wordendes, die mense wat leef met TB en met HIV en vigs. Ons leef met hulle, ons bid vir hulle wat leef met omstandighede wat vir hulle dit moeilik maak om weg te bly van die virus. Kom Here en gee vir ons wysheid. Wees U getrou in U heerlikheid en in U genade. Ons kom na U toe Here en ons bid vir elkeen wat in hierdie tyd as 'n dokter of as 'n verpleegster of as 'n vrywillige werker hulle self blootstel. Kom Here en beskerm hulle en geef hulle bo menslike kragte om in hierdie tyd ook vol te hou met dit waarmee hulle besig is. Kom Here, wees ons naby. Wees ons genadig. Amen. Vriende, ons wil vir julle herinner dat julle asseblief ook julle offergawes moet gee deur middel van SnapScan. SnapScan sal jy vind, ons kode sal jy vind op ons webblad. Jy sal dit ook vind op die kerkkalender. Daar sal jy ook ons bankbesonderhede kry as jy jou bydraes in hierdie tyd met EFT wil doen. Daar is ook 'n geleentheid vir al vir die mense in die aftreeorde waar jy julle kontant en koevertjies kan gee. Los dit daar op 'n punt by iemand in die aftreeoord en tref verheling met ons dat ons dit by julle sal kan kry. Baie dankie dat ons ook kan vertrou daarop. Daarom wil ek julle net weer herinner om 'n kommentaar te lewer op Facebook. Ongelukkig het ons vanoggend gesukkel met ons YouTube. Hy het gister vanoggend nog vroeg nog gewerk en daar het een of ander glitch ingetree wat gemaak het dat hy nie gewerk het vanoggend nie. Onthou asseblief, die kerkkantoor is vir die publiek gesluit. Die personeel werk nog hier in isolasie. En ons wil vir julle as personeel sê, ons is hier vir julle. So, druk op ons knoppie, kontak ons telefonie, stuur vir ons 'n SMS of 'n WhatsApp of 'n e-pos as daar nood of behoeftes by julle is. Ons is regtig waar hier vir julle en ons doen alles in ons vermoë om op kreatiewe maniere by julle uit te kom.
Bel gerus of stuur vir ons boodskappe. Ons dominees wil graag ook ons teenwoordigheid by julle in hierdie tyd tasbaar maak. Ons wil vir julle sê, ons stap hierdie pad saam met julle. Ons neem mekaar se hande simbolies, terwyl ons weet dat ons nie by mekaar kan kom nie. Ons sien uit om julle ook volgende week weer hier by ons op Facebook, hopelijk volgende keer ook op YouTube te kan sien. Mag julle 'n goeie dag hê, kuier heerlik saam met die mense in julle huise, wees veilig en wees versigtig. Ek wil afsluit met die seën van die Here. Ontvang nou die seën van die Here en leef in die voorgrond, maar in die lig wat uit die agtergrond op jou skyn. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Mooi dag.